Goeiemôre liewe gemeente. Ek het nie van enige nuwe afkondigings gehoor nie, behalwe nou vir die Grendelstaat wat met 2 weke verleng is. Maar ek glo die meeste van julle het na die president se aankondiging gekyk gisteraand. So die kerkraadsbesluit wat ons geneem het vir die 3 weke is dan eintlik maar dieselfde ook vir die 2 weke wat daarop volg, tot ons iets anders deurgee aan die gemeente. So ons wil julle dan ook net daarin herinner om nog steeds julle dankoffers in te betaal en veral vir die diakonie die liefdesgawes elektronies in te betaal in die diakonie se bankrekening. Ons gaan nou vooraf Psalm 84 verse 1 en 3 saam sing en dan is daar tyd vir stil gebed. O lieflik is die woningsheer, der leerskare hoe begeer, my siel en hunker van verlange, om na Gods woning op te gaan, en in die tempel te staan, met die belinde lofgesange, my hart en vlees, o God roep luid, tot die wat leer verlangendheid. Welsalig is die mensekind, wat al sy sterkte nie mag vind, en op mag gaan na Sion zuchte, wanneer al haas van dors verkwyn, dan is die Heer self al fontein, waar dorslands mag van somerdroogte, ek sal erin altaar oordek, wat al tot nuwe lewe wek. Ons gaan as ons woord in Psalm 71 saam sing, daarvan verse 1 tot 3. So ons gaan sing, op U alleen my rotssteen bou ek, laat my dan nimmer meer in smaad verval, o Heer. Op U geregtigheid vertrou ek, verhoor my, red my lewe, dis aan U oorgegewe. Verse 1 tot 3. Op U alleen my rotssteen bou ek, laat my dan nimmer meer in smaad verval, o Heer. Op U geregtigheid vertrou ek, verhoor
Hy red my lewe, dis aan U oorgegewe. Wees my 'n roksteen hoog verhewe, hoog teen 'n bergwand aan, waar ek altyd in kan gaan. U het beveel dat ek sal lewe, en ek leef o groot ontfermer, my toevlug en beskermer. Ruk my tog uit die vrede kloue, wat van al wat onreg werk, geweldnaars my te sterk. U is die God van my betroue, vanaf my eerste skrede, en jonkheids ver verlede. Kom ons bid nou vir die seën van die Here, en dan gaan ons hom loof met Psalm 149 verse 1 en 2. Ons Vader in die hemel, wil U ons tog seën met genade, barmhartigheid en vrede van U en ons Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Sing tot Gods eer met lof en dank, 'n nuwe lied met nuwe klank. O al sy gunstelinge, laat Israel voor sy Maker juig. Laat Sion voor sy koning buig, die Heer van alle dinge. Al moet sy naam en roem laat hoor, in feesgesang en sangerskoor, met harp en trommelslae, die Heer sy volk weer guns betoon, sagmoediges met heil gekroon, uit vrye welbehae. Kom ons bely nou saam ons geloof in God drie enig, soos wat dit vir ons opgeskryf is in die apostoliese geloofsbelijdenis. Ek glo in God, die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Ons gaan nou as deel van die voorontmoedigingsdiens luister na die wet van die Here uit Deuteronomium 5 en daarna daarop antwoord met Psalm 130 verse 1 en 4. Die Here het gesê, ek is die Here, jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie,
Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat, maar ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou soos die Here jou God jou beveel het. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees of jou donkie, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egipte 'n slaaf was, en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Here jou God jou beveel het, dan sal jy 'n lang lewe hê en sal dit goed gaan met jou in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreuk pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie, jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie, jy mag nie sy huis begeer nie, ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie, of enige iets anders wat aan hom behoort nie. Kom ons antwoord nou op die wet van die Here met Psalm 130, verse 1 en 4, en daarna gaan ons saam bid. Uit dieptes gans verlore, van redding ver vandaan, waar hoop se laaste spore, en wanhoop my vergaan, uit diep van donker nagte, roep ek o Here, en laat my jammer klagte tog opklim in u oor. Hoop Israel in jou klagte, vertrou o volk wat treur, sy guns verduur die nagte, sy heil breek eindelijk deur, dan skyn 'n soete vrede, gans Israel word vry van ongeregtighede, Heer doen ook so aan my. Ons Vader in die hemel, o groot en lewende God, U is heilig, U is die 3-maal heilige God, die hele aarde is vol van die heerlikheid. Ja, as U opstaan, dan bewe die berge, as U opstaan om te veg teen die vyand, dan smelt die eeuoue berge weg, en vlug weg voor U aangesig. U is die almagtige God wat net gespreek het en die ganse heelal het tot stand gekom. Ja, U is die God wat die waters van die aarde afgemeet het in die holtes van die hand, al die sand afgemeet het in 'n klein maatemmertjie, besluit het dat dit genoeg is. Al die nasies is soos springkane voor U, soos klein muurtjies, kleiner as dit.
het vooraf die grenslyne vasgestel van elke nasie en ook die tydperk waarin hulle gaan ontstaan en wanneer hulle gaan verdwyn. U is die een wat heers, absoluut heers. Die troon is in die hemel. Die heerskappy is oor die ganse aarde en niemand kan die hand wegslaan en vir u vra, wat doen u nie? Ja, wat 'n groot en ontzagwekkende God is u. O Vader, ons is klein voor u. Ons is kleine ou mensies en swakkelinge. Wat 'n groot ding is dit dan om te dink dat u die groote God ons ou klein mensies aanneem as u eie kinders. Dat u ons die mag gee om u kinders te wees, soos wat ons lees in Johannes 1. Ja, Heer, wil u tog vir ons meer laat besef wat dit behels om kind van God te wees, kind van die Allerhoogste. Wil u ons deur die Gees al hoe meer vorm om ons kindskap uit te leef elke dag. Ons bid, Heer, vir die woorddiens wat ons nou in beweeg. Ons bid dat u die skriflesing sal seën. Maak tog ons ore oop en ons oë oop. Help ons om te hoor wat ons moet hoor. Ja, ons is afhanklik van u daarvoor ook. Ag Heer, laat u woorde tog ons harte warm maak. Laat ons hoor wie u is, laat ons hoor wat u doen. Ja, moet ons nie koud en dood laat nie. Laat u woorde in ons harte ingaan en lewe wek. Ons bid vir die prediking wat daarop volg, Heer. Mag die prediking wees, so sê die Here, Here. Mag dit getrou wees aan die skrif. Wees met my gedagtes. Wees met my mond. Mag my woorde en ons almal se gedagtes vir u aanneemlik wees. Ja, Heer, wil u tog u skape voed. En dit is u kudde wat u uitgered het met u sterke hand, om aan u te behoort en tot u eer te wees. Wil u nou kom deur die Gees en werk. Gee vir hulle kos, gee vir hulle versorging en beskerming en vertroosting en vermaan hulle, bring hulle terug dat hulle naby aan u sal wees. Ja, Heer, wil u tog die goeie herder wees vir u skape. Ons bid dit in ons Here Jesus se naam. Amen. Ons gaan nou luister na die woord van God. En ons luister daarna uit Johannes 3. Johannes 3 vanaf vers 1 tot 21. So hoor dan nou die woord van ons God. Daar was 'n man met die naam Nikodemus. Hy het aan die party van die Fariseërs behoort en hy was 'n lid van die Joodse raad. Eendag het hy na Jesus toe gekom en vir hom gesê: "Rabbi, ons weet dat u 'n leermeester is wat van God gekom het, want niemand kan hierdie wondertekens doen wat u doen as God nie by hom is nie." Daarop sê Jesus vir hom: "Dit verseker ek jou, as iemand nie opnuut gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie." Nikodemus vra hom toe:
Hoe kan 'n mens gebore word as hy 'n ou man is? Hy kan tog nie 'n tweede keer in sy moeder se skoot kom en gebore word nie. Jesus het geantwoord, dit verseker ek jou, as iemand nie uit water en gees gebore word nie, kan hy nie in die koninkryk van God kom nie. Wat uit die mens gebore is mens, en wat uit die gees gebore is gees. Moenie verbaas wees dat ek vir jou gesê het, julle moet opnuut gebore word nie. Die wind waai waar hy wil, jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waar hy vandaan kom en waar hy heen gaan nie. So gebeur dit met elkeen wat uit die gees gebore is. Nikodemus vra hom toe, maar hoe is dit moontlik? En Jesus antwoord hom, jy is die bekende leermeester van Israel en jy verstaan dit nie? Dit verseker ek jou, ons praat oor wat ons weet en ons getuig oor wat ons gesien het, en tog aanvaar julle nie ons getuienis nie. Ek het julle van die aardse dinge vertel, en julle glo dit nie. Hoe sal julle glo as ek vir julle van die hemelse vertel? Niemand op die aarde was al in die hemel nie, behalwe hy wat uit die hemel gekom het, naamlik die seun van die mens. Moses het die slang in die woestyn hoog op 'n paal gesit, so moet die seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo die ewige lewe kan hê. God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God het nie sy seun na die wêreld toe gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. Wie in hom glo, word nie veroordeel nie. Wie nie glo nie, is reeds veroordeel, omdat hy nie in die enigste seun van God glo nie. En so kom die skeiding. Die lig het na die wêreld toe gekom, en tog het die mense eerder die duisternis as die lig lief gehad, want hulle dade was sleg. Elkeen wat kwaad doen, haat immers die lig, en kom nie na die lig toe nie, sodat sy dade nie aan die kaak gestel moet word nie. Maar wie volgens die waarheid handel, kom na die lig toe, sodat dit duidelik kan blyk dat sy dade in gehoorsaamheid aan God gedoen is. Amen. Liewe gemeente, soos wat ek en Marike saam met julle tydens die Grendelstaat deur die evangelie volgens Johannes lees, besef ek opnuut hoe belangrik die eerste hoofstuk van die evangelie is. Dit is asof die Gees alreeds in hoofstuk 1 die volle prentjie skets, wat hy dan net later in die volgende hoofstukke op uitbrei. So, asof hoofstuk 1 die prentjie is wat dan net baie klein geskets is, en soos wat daar 'n hoofstuk bygevoeg word, dan is dit asof daai prentjie vergroot en vergroot en vergroot, sodat jy dit wat alles eintlik reeds in hoofstuk 1 daar is, duideliker en duideliker en duideliker kan sien. En dit lyk vir my asof Johannes 1 vers 9 tot 13 een van die fokuspunte is in die eerste hoofstuk van hierdie prentjie. En daar lees ons, die ware lig wat elke mens verlig, was aan die kom na die wêreld toe. Hy was in die wêreld het deur hom tot stand gekom, en tog het die wêreld hom nie erken nie. Hy het na sy eiendom toe gekom, en tog het sy eie mense hom nie aangeneem nie. Maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God genoem te word, om kinders van God te word. Hulle is dit nie van nature nie deur die drang van 'n mens of die besluit van 'n man nie, maar hulle is uit God gebore. Ons lees hier, Jesus is die lig wat mense verlig. Hy kom na die wêreld toe, hy kom in die wêreld in, en hierdie wêreld het deur hom ontstaan, en is sy eiendom, dit is syne, dit is vir hom gemaak. Maar die wêreld erken hom nie. Die wêreld neem hom nie aan nie. Of soos wat Jesus later in hoofstuk 3 sê, die wêreld het die lig gehaat en die duisternis lief gehad. Maar daar is dan wel party mense wat hom aanneem en in sy naam glo, en elke keer wat hy dan in die hoofstukke wat volg wondertekens doen en preek, dan moet jy oplet, dan moet jy sien hoe daar mense is wat dan glo in Jesus, wat sy naam wat hom aanroep, wat hom aanneem. En dit moet jy dan weer al dink aan hierdie gedeelte in hoofstuk 1, dat hierdie mense
het die reg gekry, of het die mag gekry om kinders van God te wees. Nou dan word daar gesê dat hulle is dit nie uit hulle self nie, van nature is hulle dit nie, hulle is dit ook nie uit hulle eie besluit nie. Hulle is dit omdat hulle deur God tot wedergeboorte gebring is. So daar is weer die hele prentjie, die volle prentjie van die evangelie, net daar in daai paar verse. Jesus is die lig, die wêreld is verlore in die duisternis, maar God bring party tot wedergeboorte, en as gevolg van die wedergeboorte kan hulle nou Jesus aanneem en hom glo, en word hulle kinders van God. Nou hierdie prentjie, wat ons hier van lees in Johannes 1, word vergroot in Johannes 3. Dat mens in Johannes 3 dit nog duideliker sien, waar Jesus met Nicodemus praat oor die wedergeboorte. En later ook oor die inhoud van Goeie Vrydag, dit waar ons vandag oor dink, Jesus se kruisiging, waardeur God verlore mense uitred. Nou ons het al in die verlede in die prediking gefokus op Johannes 3, so ons gaan nie in detail deur elke vers gaan, veral nie deur die gesprek met Nicodemus oor die wedergeboorte nie. Ons wil meer fokus op verse 14 en 15, so ek gaan nou net 'n paar punte aanraak in die gesprek wat opbou na verse 14 en 15 toe. Nou ek wil julle aanmoedig om die hele tyd julle Bybels oop te hou. As jy jou Bybel reeds toegemaak het, maak hom oop voordat ons nou begin by die teks. Dis belangrik om dit te doen. Dis belangrik om die hele tyd in jou Bybel te volg en om eintlik in 'n sekere sin die hele tyd jou vinger op die teks te hou. Hou jou vinger die hele tyd in die teks. Kyk heel tyd. Hier is dit nou. Hier is ons in die woord. Hier is die preek kom hier uit die woord uit. Hou jou vinger in die teks. En as dit kan, gebruik jou een hand om jou vinger in die teks te hou en jou ander hand om notaatjies te neem. En dit is hoe jy die preke goed kan volg. En dit moet ook in die prediker se gedagtes die hele tyd wees. Ek het nou die dag self 'n preek geluister waarin die prediker gesê het 'n prediker moet eintlik met die een hand die hele tyd in die Bybel preek en met sy ander hand die handgebare maak, en as hy nou met sy met die hand wat op die oomblik in die teks is, 'n handgebaar moet maak, dan moet hy eers hierdie hand afbring om in die teks neersit, en dan kan hy sy ander hand oplig om handgebare mee te maak, sodat hy homself kan herinner, hy moet bly by die teks, hy moenie vir die gemeente net allerlei storieetjies vertel nie, hy moet bly by die teks, by die woord van God. So bly jy ook by die teks, bly jy ook kyk, waar is ons nou, waar is die gedeelte wat ons besig is om te verklaar in die prediking en toe te pas. Ek sal in die preek sal ek deurlopend ook verwys na waar is ons nou, watter vers beweeg ons nou oor. So ons begin dan nou eers in vers 1. Ons lees 3 keer van Nicodemus in hierdie evangelie, volgens Johannes, in hoofstuk 3, wat hierdie hoofstuk is, hoofstuk 7 en hoofstuk 19. In hoofstuk 7 is hy een van is hy daar by die Joodse raad, en is hy die een persoon wat vir die raad sê, dat hulle Jesus nie kan veroordeel voordat hy nie 'n verhoor het nie. In hoofstuk 19 is hy weer die man wat 'n oormaat speserye bring, wat hulle in die doeke gesit het, om 'n liggaam in toe te draai, en dit is dan sy speserye wat gebruik is om ons Here Jesus se liggaam daarin toe te draai, voordat hy begrawe is. Nou in hoofstuk 3 kry ons nog meer inligting oor Nicodemus, oor die man. Hy was 'n fariseer, so dit wil sê, hy was deel van een van die magtigste Joodse sektes van die tyd, die fariseërs. Ons kan nog baie praat oor hulle, maar ons gaan nie die keer nie. En dan was hy ook 'n lid van die Joodse raad, so dit was 'n raad van 70 of 72 manne, priesters, adellikes en ander, wat die leiers van die Jode was. En Jesus noem hom dan ook in vers 10 die leermeester van Israel, wat waarskynlik iets van 'n posisie was, van 'n pos was wat hy gehad het, iets soos die leermeester van die leermeesters. Hy was soos die proffie in teologie vir die Jode, vir die volk Israel. So nou kom hierdie groot Nicodemus, volgens vers 3,
in die nag na Jesus toe. En daar is nou party mense wat dink dat hy dit doen omdat hy wat nou hierdie groot Nikodemus is, dat hy nie geassosieer wil wees met Jesus nie, dat hy wil nie hê dat mense met hom sien dat hy nou na Jesus toe gaan en met Jesus gesprekke het nie, dat hy gaan verneder voel. Nou ek dink Don Carson is reg hieroor dat mense as mens gaan kyk nou hoe hy optree in hoofstuk 7 en 19, dan kry jy nie die indruk dat Nikodemus die man is wat omgee oor wat mense van hom dink nie. Dat hy geïntimideer word oor wat mense sê as hy met Jesus geassosieer word nie. So wat, maar waaroor gaan dit dalk dan wel, dat hy hier in die nag aankom? So in die Johannes evangelie is hy besig om gereeld te verwys na lig en duisternis, en dag en nag, en mens sien dit ook hier, mens sien dit ook in die gedeelte in Johannes 1 wat ek vooraf gelees het. So mens lees van Jesus wat die lig is, en wat in die duisternis ingekom het, en wat mense wil verlig, of mense kom verlig. En dan lees jy van Nikodemus wat nou in die nag na Jesus toe kom, die bron van die lig. So Nikodemus kom letterlik, het was letterlik nag toe hy gekom het, maar die rede hoekom Johannes dit soveel beklemtoon, dat hy het in die nag gekom is, dat jy moet nou sien, hier kom Nikodemus, en hy is nog in die duisternis, maar hy kom nou na die bron van die lig toe, na die lig self, die waaragtige lig, wat mense verlig, en hy gaan nou met die lig gesprek hê. So Nikodemus begin die gesprek deur te sê dat hy weet dat Jesus 'n leermeester is, wat van God afkom. Dit is asof hy sê, ek sien dat u in die wondertekens, dat u van God afkom. So hy maak aanspraak daarop, dat hy iets van God se werke sien. Hy sien iets raak, sê Nikodemus. Nou Jesus antwoord in vers 3, Nikodemus, jy sien niks, want jy kan die koninkryk van God nie sien, as jy nie opnuut gebore word nie. En sou dit ook kan vertaal met, as jy nie van bo af gebore word nie. Sien, Jesus se antwoord moet jou weer laat terugdink aan hoofstuk 1 vers 13, waar ons gehoor het dat net sekere mense Jesus aanneem, en net sekere mense in Jesus glo, en daardie mense is mense wat van God af gebore word, wat deur God gebore word. Dis daardie mense wat kinders van God is, mense wat van bo gebore is. So Nikodemus hoor nou opnuut gebore, en hy dink aan 'n letterlike, 'n fisiese, liggaamlike tweede geboorte, en dit maak nie vir hom sin nie, daarom dat hy vra, hoe kan 'n ou man dan 'n tweede keer gebore word? Hy kan tog nie weer in sy ma se moederskoot inklim en weer gebore word nie. So, dan antwoord ons Here Jesus om in vers 5, deur te sê, nee Nikodemus, as iemand nie uit water en gees gebore word nie, dan kan hy nie in die koninkryk van God ingaan nie. So oor hy sê basies dieselfde ding, maar hy verander dit hier en daar 'n klein bietjie. Dit was, jy sal nie die koninkryk van God sien nie, nou is dit, jy sal nie in die koninkryk van God ingaan nie. Dit was, jy moet opnuut gebore word, of van bo af gebore word, en nou is dit, jy moet gebore word deur water en gees. Nou water en gees, wat kan dit wees? Wel hoor, Esegiel 36, vers 25 tot 28, ek sal reinigingswater oor julle uitgooi, sodat julle rein kan wees. Ek sal julle reinig van al julle onreinheid en van julle afgoderry. Ek sal julle 'n nuwe hart en 'n nuwe gees gee. Ek sal die kliphart uit julle liggaam uithaal en julle hart van vleis gee. Ek sal my gees, so hoor, dit was reinigingswater oor jou uitgiet, en ek sal my gees in julle gee, en ek sal maak dat julle volgens my voorskrifte leef en my bepalings gehoorsaam en nakom. Julle sal in die land woon wat ek aan julle voorvaders gegee het. Julle sal my volk wees en ek sal julle God wees. Reinigingswater en die gees. En wanneer God dit doen, dan verander hy die hart totaal en al. Hy haal die ou hart letterlik heeltemal uit. Dit is nie meer daar nie, en hy sit 'n nuwe hart daarin wat nou gehoorsaam aan God is. 'n nuwe hart en 'n nuwe gees
en hy maak jou skoon van al jou afgodsdiens. So jy kan die koninkryk van God net sien, en jy kan die koninkryk van God net ingaan, as God van bo af reinigingswater oor jou uitgiet, en jou skoon maak van al jou afgodsdiens. As God van bo af kom, en hy haal die hart van klip uit, en hy sit vir jou 'n hart van vleis in. As God van bo af sy gees gee, wat maak dat jy 'n gehoorsame lewe leef. As jy nie van bo, as God jou nie van bo af laat weergebore word nie, dan sal jy die koninkryk van God nie sien nie, en jy sal nie daarin gaan nie. Die rede daarvoor is een, want jy kan nie dit doen nie. Jy kan nie in hierdie koning se troonkamer inloop, as jy vuil en onrein is van afgodsdiens, en as jy 'n rebel is wat teen hom beklei nie. Jy kan nie in sy troonkamer ingaan nie, hy gaan nie dit toelaat nie. So jy sal nie ingaan nie, want jy kan nie ingaan, as hy nie kom van bo af, en jou verander nie. Maar dit gaan ook verder as dit, jy sal nie ingaan nie, want jy wil nie ingaan nie, en dit sien ons veral in die einde van hoofstuk 3, waar Jesus sê, die lig het na die wêreld toe gekom, en tog het die mense eerder die duisternis lief gehad as die lig, en dan net 'n bietjie verder, en dan sê hy, en hulle het die lig gehaat. En dit verwys na hom, hulle het hom gehaat, en hulle het sy lering gehaat, hulle wou niks met hom te doen nie, hulle wou hom vermoor. Dit is wat die duisternis doen, hulle wil nie iets te doen hê met die lig nie, want hulle is te lief vir die duisternis. So hierdie sê dan, dit gaan nie net daaroor dat jy dit nie kan doen nie, dit gaan ook daaroor dat jy dit nie sou wou doen nie. Al sê nou maar, dit was moontlik vir jou om die koninkryk te sien, en om die koninkryk in te gaan, die deur het daar oopgestaan, jy kan ingaan, dan sou jy nog steeds geweier het, jy sou dit nie wou doen nie, jou hart van klip, sou nie wou, sou die wil gehad het om weg van God af te loop, om Jesus te haat en nie lief te hê nie. Maar as God van bo af kom en in jou die wedergeboorte wek, dan verander hy dit. Dan verander hy jou wil en hy verander dit dat jy kan nou ingaan, want hy het jou gereinig, hy het jou nuut gemaak. Nou Nikodemus sê nou in vers 9 met sy laaste spreekbeurt, dan vra hy, maar hoe is dit moontlik? En in Jesus se reaksie in vers 10 tot 13, dan hoor ons dat Nikodemus as die leermeester van Israel was veronderstel om hierdie dinge te weet. Jesus sê, hoe kan jy wat die leermeester van Israel is, die een wat die Ou Testament deur en deur ken en dit verander moet leer, hoe kan jy nie hierdie dinge verstaan nie? Nikodemus was veronderstel om dadelik Jesus se verwysings na die Ou Testament op te tel en die koneksies te maak met dit wat Jesus besig is om te sê. Die tweede ding wat ons hoor in Jesus se reaksie is dat Nikodemus en die res wat soos hy is, of dalk het hy van sy mense saamgebring, dat hy nie alleen daar is nie, maar hy sê dat julle aangekla is oor die feit dat hulle nie Jesus se getuienis aanneem nie. Jesus is besig om te getuig oor die dinge wat hy weet, maar hulle neem dit nie aan nie. Dis die tweede ding. En die derde ding is dat hy so ver vir hulle van aardse dinge vertel het. So dink daaraan, Jesus noem die wedergeboorte wat 'n bonatuurlike gebeurtenis is, iets wat ontzagwekkend groot is, wat ons eintlik nie eers mooi kan saamvat in taal nie. Dat Jesus noem dit 'n aardse ding, en dan sê hy, hoe sal julle die dinge glo as hy begin praat oor die hemelse, as julle nie die eers die aardse dinge kan glo nie. En hy sê dan, hy is die enigste een wat van hierdie dinge kan praat, want hy is die enigste een wat van die hemel afgekom het. Nie een van ons het van hier af opgegaan en weer afgekom om met mekaar te kan praat oor die hemelse nie. Net Jesus is die een wat kan praat oor die hemelse, want hy is die seun van die mens wat van die hemel af neergedaal het en dit aan ons kan openbaar. Nou hierdie is die eerste helfte van die gesprek met Nikodemus. Nou kom ons by verse 14 tot 15, waar ons die volgende lees. Moses het die slang in die woestyn hoog op 'n paal gesit, so moet die seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo, die ewige lewe kan hê. Nou ek moet erken, ek het nogal gesukkel met die oorgang van vers 13 na 14 toe. Ek kon nie mooi verstaan hoe die
die mooi by mekaar aansluit nie. Dit het vir my eintlik 'n bietjie gevoel asof daar 'n sprong is, en ek verstaan nie die sprong nie. Nou, John Piper, in 'n preek wat ek van hom geluister het oor die gedeelte, het my baie daaroor gehelp. Hy het 'n waardevolle waarneming gemaak. Hy sê in die eerste deel is van die gesprek, leer Jesus ons dat dit nodig is, dat die Gees jou opnuut moet laat gebore word, want daarsonder kan jy nie vir Jesus aanneem nie, kan jy nie in Jesus glo nie, en sal jy nie in die koninkryk kan ingaan nie, sal jy nie 'n kind van God kan wees nie, as die Gees nie kom, en jy die opnuut laat gebore word nie, wedergebore maak nie. Die tweede deel leer ons dat die seun van die mens, so dit fokus op Jesus se werk, dat Jesus moet eers kom, as die seun van die mens moet eers afkom, en hy moet eers iets doen, sodat dit wat die Gees kom doen, effektief kan wees. Want dink, wat doen die Heilige Gees? Hy wek in jou wedergeboorte, sodat jy geloof het, sodat jy aan Jesus vasgryp. Maar waarin gryp jy vas? Jy gryp aan Jesus vas as die gekruisigde, as die een wat in jou plek aan die kruis gehang het en gesterf het. So, Jesus moet dan kom, die seun van die mens moet dan kom, om aan die paal te hang, om gekruisig te word, sodat hy die inhoud is van jou geloof. So in 'n sekere sin is hy die begronding van die wedergeboorte, want die Gees wek net mense op in 'n nuwe lewe in, vir wie Jesus gesterf het, maar hy is ook die gevolg van die wedergeboorte, dat soos wat jy wedergebore is, nou het jy geloof, en nou gryp jy aan Christus vas, as die gekruisigde. So, dit was my baie gaaf, of mooi van wat John Piper hier uitgelig het. So hierdie maak vers 14 en 15 uiters belangrik. In hierdie verse wys Jesus dan vir ons hoe Numeri 21 vers 4 tot 9 ten diepste eintlik oor hom gaan, want dit is wat Jesus hier doen, is hy is besig om hierdie gedeelte in Numeri aan te haal. So nou blaai saam met my na Numeri 21 toe, en dan lees ons daardie gedeelte. Vir die kinders, daar's van die klassies wat ons 'n liedjie voorgeleer het om die eerste 5 boeke op te sê, maar dit is Genesis, Exodus, Levitikus, Deuteronomium, Numeri. Nee, ek het braagie verkeerd opgesê, hoe dit ook al mag sê. Skies, ek is 'n bietjie moeg. Ons luister na Numeri 21, vers 4 tot 9. Om by die gebied van Edom verby te kom, het die Israeliete van Horberg af in die rigting van die Rietsee getrek. Op pad daarheen het die volk ongeduldig geword en teen God en Moses uitgevaar. Waarom het u ons uit Egipte laat trek, net om in die woestyn te sterwe? Hier is nie brood en water nie, en ons is sat vir hierdie slegte kos. Die Here het toe giftige slange onder die volk ingestuur. Die slange het die mense gepik en baie Israeliete het gesterf. Toe kom die volk na Moses toe en bely, ons het teen die Here en teen u gesondig met wat ons gesê het. Bid tog dat die Here, tot die Here dat hy die slange van ons af wegneem. Moses het toe vir die volk gebid en die Here het vir Moses gesê, maak 'n beeld van 'n giftige slang en sit dit op 'n paal. Elkeen wat gepik is en daarna opkyk, sal lewe. Moses het toe 'n koperslang gemaak en dit op 'n paal gesit. As iemand wat deur die slang gepik is, na die koperslang opkyk, het hy bly leef. So Jesus verwys nou na hierdie gedeelte in Numeri en sê dat hy moet soos Moses die koperslang opgehef het, moet hy wat die seun van die mens is, ook verhoog word en elkeen wat in hom glo sal lewe. Soos wat elkeen na die koperslang gekyk het, hulle sal lewe. Nou elkeen wat na Jesus in Jesus glo, na hom kyk daar aan die kruis, sal lewe, sal die ewige lewe hê. So, soos wat ons nou hieroor dink, gaan ons
5 dinge uitlig. En dit is dan die res van die preek. Dis hierdie 5 ding. So 1, wat is die eerste ding? Is sien raak hoe die Israeliete in die wildernis die verteenwoordigend is van alle sondaars. 2, die Here se oordeel oor die sondaars wat teen hom uitvaar. 3, die enigste redding wat vir die Israeliete en vir ons gegee is. 4, wat sterwende mense moet doen. En 5, wat God doen vir mense wat kyk en glo. Israeliete in die wildernis wat sondaars verteenwoordig, die Here se oordeel oor die sondaars, die enigste bron van redding vir mense wat verlore gaan, wat 'n sterwende een moet doen, en wat God doen vir mense wat kyk en glo. So eers, die Israeliete in die wildernis. So ons lees hier, hierdie volk, wat die genade van die Here beleef het, hulle is uitgekies, hierdie ou klein volkie, wat nie eintlik besonder is in hulle self nie, hulle is uitgekies, hulle het die redding van die Here beleef uit Egipteland uit, hulle het ook sy genade beleef daar by die berg Sinai, nadat hulle die goue kalf gemaak het, waar die Here nog steeds saam met hulle trek. Hulle het sy versorging beleef, waar hy vir hulle kos gee, waar hy vir hulle water gee, waar hulle klere en hulle skoene nie versluit nie. Hy het hulle beskerming beleef, waar hy 'n wolk is bedags en 'n vuurkolom in die nag. Hy het hulle bewaar van vyande en vir allerlei ander dinge wat hulle sou kon oorkom. So mens sien hier God se goedheid vir die mens, vir hulle. En wat doen hulle? Hulle vaar teen hom uit. Dis iets wat jy moet skok eintlik. Jy moet sê, maar dis lelik. Hierdie is aaklig. Hierdie is verskriklik wat ek hier sien. Hierdie mense wat teen die God wat hulle uitred en die God wat hulle aan die lewe hou, die God wat vir hulle goed is, dat hulle teen hom uitvaar, teen God en teen Moses. Dis die eerste ding wat ons van hulle moet sien. Tweedens sien ons dat hulle verlang terug na Egipte. En wat is Egipte? Dis die plek waar hulle slawe is. Hulle slawe was. Hulle wil teruggaan. Hulle dink om 'n slaaf te wees en onder die farao te wees, wat hulle as soort slawedrywers oor hulle aanstel en hulle laat werk tot die dood toe. Dat daai tyd was vir hulle beter as hierdie tyd onder die Here wat hulle redder is, wat hulle versorger en hulle beskermer is. So hoor, wat sê hulle van die Here? Hulle sê die farao is beter as die Here. Die farao se slawerny is beter as die Here se versorging. Dit is hoe hulle uitvaar teen die Here. Dit is verskriklik. Hulle verwerp God se genade. Sal liewer in Egipte wil sit. En dan die derde ding wat hulle sê en hulle uitvaar, is dat hulle verag die kos wat die Here vir hulle gee in die woestyn. Hulle sê hier is nie brood en water nie, hier is, en hulle sat vir hierdie slegte kos. Waarna verwys hulle na die manna wat die Here gee? Hulle sat vir die kos van die Here. Hulle sat vir sy versorging. Hulle sat vir sy liefde. Hulle wil dit nie meer hê nie. Hulle is keelvol daarvoor. Hulle wil eerder die kos van slawerny gaan eet daar in Egipteland. Nou hierdie is 'n prentjie van die mens. Mens moet nie nou terugkyk na hierdie mense wat daar in die woestyn leef en dink, maar jette, hulle is slegte mense. Dankie tog, ons is nie meer so nie. Jy moet jouself sien, jy moet jou eie hart sien in hierdie mense, en hulle optrede. Hulle is soos 'n spieël waarin jy jouself sien, waarin jy sien hoe sleg is jy eintlik, waarin jy sien hoe sleg is ons mense. Hoe verskriklik kan ons ook teen die Here uitvaar. Ten spyte van al sy goedheid in jou lewe, sal jy nog steeds aanhou murmureer teen hom. Sal jy nog steeds aangaan asof hy nie goed genoeg is nie, asof hy nie jou goed genoeg versorg nie. En sal jy verlang terug na 'n sondige lewe, na daai sondes wat jou vasgevang het, waarin jy was verslaaf van daai sondige ding, daai
daai drank, of daai flieks wat jy gekyk het, of die dinge wat op die internet wat jy gekyk het, of hierdie manier van dink, hierdie manier van leef, jy was verslaaf van daai dinge, jy het daai sondes gedoen, en jy dink, ja, maar dit was net soveel lekkerder, het was soveel lekkerder om daai sondes te doen, as wat dit nou is om by die Here te wees, en om aan hom gehoorsaam te moet wees. Jy verlang terug na Egipte toe, jy verlang terug na die slawedrywers wat oor jou was, wat jou tot die dood toe wou laat sonde doen. En nou verag jy die Here wat jou uitgered het. En jy verag sy versorging. Jy verag dit. Jy verag die kos wat die Here vir jou gee om te eet. Jy verlang terug na die slegte dinge wat die vyand, die Egiptenare vir jou gegee het. Hierdie is 'n prentjie van die mensdom, van hoe die mensdom uitvaar teen die Here, hoe ek en jy uitvaar teen die Here. En die tweede ding wat ons dan moet sien is, die Here se oordeel teenoor die wat teen hom uitvaar. Nou, in Numeri kom dit oor en oor na vore, is hoe die mense teen die Here murmureer, en hom sleg maak, en hom afmaak, en dan wek hulle sy toren op teen hulle, en dan 'n keer dan is dit sy toren letterlik 'n vuur wat van die een kant van die kamp af begin, en dan brand hy almal dood. In hierdie geval is dit giftige slange wat opkom uit die grond uit en in die kamp in beweeg, en hulle almal begin byt. Ek onthou as 'n jong seun, toe ek nog in Lintie gebly het, op 'n stadium het ek gereeld so 'n nagmerrie gehad. Dat soos wat ek dan nou op ons erf rondloop, ons al orals net slange. En dan ek hardloop vir hierdie slange, dan spring ek oor 'n muurtjie, en dan as ek aan die ander kant dan land ek tussen slange. Maak nie saak waar ek gaan nie, dan is daar slange. Maar hierdie was nie 'n droom nie. Hierdie was nie 'n nagmerrie nie. Hierdie was werklikheid. Hierdie was dodelike, giftige slange, wat jou erg laat ly het, as hy jou gebyt het, wat orals was. Orals, deur die hele kamp, is daar slange wat besig is om te seil, maar die mense byt. Dit is verskriklik. Daar's ook in voorbereiding vir hierdie preek, het ek 'n kort videoetjie gekyk van 'n Jood. En hy sê toe dat hy haat slange, en as jy met 'n troeteldierslang na hom toe nader kom, om die troeteldierslang vir hom te wys, al is dit 'n slang wat nie gevaarlik is nie, dan sê hy, dan stel hy die slang in jou eie lewe in gevaar, want hy haat 'n slang so erg, hy wil die ding net doodmaak, en hy gaan jou ook sommer seer maak. En hy sê, hierdie is vir hom die mees angswekkende gedagte, om so in 'n kamp te sit, waar dit is orals net giftige slange, en ek dink baie van julle het ook vrese vir slange, en kan dit indink. Wat 'n verskriklike ding is hierdie, die Here se toren, wat ons opwek, wat hulle opgewek het, teen hulle self, oor hulle opstand teen hom, oor hoe hulle uitvaar teen die lewende God, dan wek hulle die Here se toren op, en die Here se toren is iets verskrikliks. Dit is iets verskrikliks, dit is iets wat vreesaanjaend is, is iets wat lyding en die dood tot gevolg het. So hierin moet ons ook sien, en hoe die Here se toren opgewek is, teen mense wat teen hom uitvaar, nie net in daai tyd nie, wat vandag teen hom uitvaar. Dit wek sy toren teen die mense op. En die gevolge daarvan is die dood. Nou die mense hardloop dan na Moses toe, mense word gebyt en hulle is besig om te ly daar, hulle kry swaar, het seer en gaan dood. En dan vra hulle vir Moses, bid tog vir ons, tree vir ons in by God, en vra dat hy tog net hierdie slange van ons sal wegvat. Vra dat hy sy torengloed wegvat van ons af, dat dit nie meer oor ons is nie. Die Here verhoor die gebed, maar hy verhoor dit op 'n manier wat anders is as wat hulle voorgevra het. Hulle het gevra, vat die slange self weg. Maar die Here vat nie die slange weg nie. Hy gee net een manier vir hulle om te bly leef. Moses moet 'n koper slang maak, wat dan op 'n paal opgehang word en verhef word, sodat almal die ding kan sien.
En dit is die enigste manier. Daar's nie 'n ander weg gegee nie. Daar is nie vir jou 'n ander manier gegee nie. Jy kan nie daar gaan en sê, goed, maar ek gaan self 'n salvie gaan plante in die veld bymekaar maak en 'n salvie daarvan maak en dit aan my wond smeer en dan sal ek dit dalk maak nie. Daar's nie vir jou 'n ander manier om te kan bly leef as hierdie manier wat die Here gee nie. En hy vat ook nie die slange weg nie. Sy torengloed is opgewek, sy torengloed gaan aanhou uitwoed, maar daar is 'n weg van redding, en die Here gee die enigste weg van redding, en hy is die een wat dit gee. Jy is nie die een wat dit uitdink nie, jy is nie die een wat dit voorskryf aan hom, van hoe hy jou moet red nie, hy is die een wat sy enigste weg van redding vir jou gee, en hy sê, hier is dit, hier is die enigste manier, hoe jy kan ontsnap van my toren, wat jy oor jouself opgewek het. En dan in die Nuwe Testament dan sien ons wat Jesus sê, soos Moses die slang opgehef het op die paal, so moet die seun van die mens opgehef word. So wie is die enigste weg in die Nuwe Testament? Wie is die enigste weg van redding vir ons wat die toren van God opgewek het oor onsself? Dis Jesus. Dis die enigste een wat God gegee het om deur wie ons gered kan word. Daar is nie 'n ander een nie. Daar is nie 'n ander manier nie. Dit is nie dat jy kan jouself met jou goeie werke of jou goeie bedoelings of jou goeie nuwe pogings wat jy gaan aanwend, vir jou 'n salvie gaan bymekaar maak en dit aansmeer nie. Nee, daai gif is dodelik. Dit is in jou lyf in. Dit maak nie saak wat jy nou aan die buitekant gaan opsmeer nie. Jy gaan doodgaan as dit nie is vir die middel wat God gegee het waardeur jy gered gaan word nie. Jy moet nou glo in die enigste een wat God gegee het wat jou kan red. Hy is jou enigste hoop. Die enigste een wat God gegee het. Jesus, wat aan 'n paal opgehang word. Dan lees ons van hierdie koperslang wat aan die paal hang. Nuwe Testament dan sê Jesus, so moet die seun van die mens ook verhoog word. Nou daai verhoog is aan die een opsig is dit letterlik net dat hy moet opgehang word aan die kruis. Hy is opgehang daar aan 'n paal, aan die kruis. En daar word God se volle torengloed word afgewend van jou af en word oor hom uitgegiet. Dat hy hang daar aan die kruis as 'n vervloekte een, as die een wat die volle toren, wat ek en jy elke dag, omdat ons teen God uitvaar, wat ons so opwek en opwek en opwek, dat hy moet eintlik daai giftige slange ook onder ons uitstuur, of hy moet ook die vuurgloed van sy toren van die een kant af wat brand en alles verbrand. Maar dan word dit opgehoop, weggebere, die torengloed. Dit gaan nie weg nie. Gaan nie weg nie. Dis nie dat God se torengloed, wat deur die eeue, deur die gelowiges opgewek is, net verdwyn nie. Dit is daar, dit bly daar, en dit bly daar, en dit hoop op, en dit hoop op, en dit hoop op. Duisende mense, is 'n torengloed wat hulle opgewek het, en dan gaan hang Jesus daar aan die kruis, en die Vader vat daai beker van toren, en hy typ dit, dat dit alles oor sy seun oorval, en dat hy dit alles moet dra. Al die toren, wat jy opgewek het, daarom moet hy aan die kruis hang. Maar die kruis word, sê God self in Deuteronomium, dat dit is 'n teken van een wat vervloek is. As iemand aan 'n paal opgehang word. En daarom is Jesus dan nou so opgehang, as 'n vervloekte een. Die een wat die torengloed vat van jou af. Die torengloed is afgewend en op hom uitgegiet. So 4, wat moet die sterwende Israeliete doen? Hulle moet kyk na die slang. Dis die eenvoudige ding. God sê, elkeen wat kyk na die slang, sal lewe. Eenvoudig soos dit. Kyk na die slang. Die skokkende ding is, dat ons lees in hierdie gedeelte, daar het baie van hulle gesterf. So wat het waarskynlik gebeur? Hulle het gehoor, hier is die oplossing wat God gegee het, hier is die koperslang, jy moet na hom gaan kyk. Dan sê hulle, ag, maar dit is die grootste klomp nonsens hier. Wat? Hoe kan 'n koperslang my red? Hoe
'n man wat 2000 jaar terug geleef het, 'n Jood wat aan 'n kruis doodgaan as 'n misdadiger. Hoe kan hy my red? Nee man, dit is nonsens hierdie. En wat gebeur? Hulle sterf. Hulle sterf. Want hulle verwerp die enigste weg van redding wat God gegee het, die enigste manier hoe hulle kan leef, gooi hulle weg. Hulle sê nee, ek wil niks met dit te doen hê nie. Ek sal my eie plannetjies maak. Of ek ontken sommer dat ek enigstens in die moeilikheid is. En dan gaan jy doodgaan. Dis al wat vir jou voorlê. Kyk na die slang en dan sal hulle lewe. En nou haal Jesus dit aan. En dan verander hy daai woordjie kyk en hy sê glo. So wat sê Jesus vir jou? Jy is 'n mens wat verlore is in jou sonde. Jy is 'n mens wat die toorn van God opgewek het oor jou. Hy gaan sy toorn oor jou uitstort vandag al en tot in alle ewigheid as jy buite Jesus staan. En nou sê hy, jy wat in sterwensnood is, kyk na my wat aan die kruis hang. Kyk na Jesus. Kyk na hom. Glo in hom. Glo in Jesus, die gekruisigde een. Glo in Jesus, die gekruisigde, dat hy is die een wat vir jou gekruisig is. Glo. En dan hoor ons, wat doen God vir mense wat kyk en glo? Hy sê, jy sal lewe. Hy maak daai belofte in Numeri. Jy sal lewe, as jy kyk na die slang. Nou sê Jesus, verder, jy sal vir ewig lewe. Jy sal die ewige lewe kry. As jy in my glo, dan hoor die temas deur Johannes Evangelie. Dan kry jy die mag om kind van God te wees. Dan kry jy die ewige lewe. Kyk en glo in Jesus die gekruisigde. Hy is getrou en regverdig. Hy het beloof dat as jy gaan skaar by Jesus, as jy by Jesus gaan wegkry, dan gaan God se toorn nie jou tref nie, maar vir Jesus. As jy glo dat Jesus is nie net verander nie, maar vir jou gekruisig, dan sal jy leef, sal jy ewig leef. Ons hoor, hoe sê Jesus, soos die slang van Moses die slang verhef het op 'n paal, so moet die seun van die mens verhef word aan die kruis, sodat wanneer die Gees in jou die wedergeboorte wek en vir jou geloof gee, dat jy dan aan hierdie seun van die mens wat daar aan die kruis hang, kan vasgryp en in hom kan glo as jou enigste verlosser. Dit is waaroor ons onder andere dink vandag, is om te dink aan Jesus die gekruisigde, wat in ons plek aan die kruis hang, die inhoud van ons geloof. Geliefde, gaan dink vandag aan hoe jy nog steeds teen die Here uitvaar. Hoe jy nog steeds teen die Here memoreer. Hoe jy nog steeds presies dieselfde doen as hierdie Israeliete. Gaan dink aan hoe verskriklik is die toorngloed wat jy opwek in die Here se hart. Hoe verskriklik is daai slange wat hy in die kamp instuur. Dink aan dit. Dink dan aan die enigste weg van redding wat hy vir jou gee. Daar is nie 'n ander manier nie. Daar is nie 'n ander manier wat jy kon ontsnap van God se toorn nie. Dit is net in Jesus wat daar aan die kruis hang. En as God die toorn wat jy opgewek het, oor hom uitgiet. Dink aan wat God sê. Hoe kry jy deel aan hierdie Jesus? Kyk en glo. En dink aan God se belofte aan jou. As jy na Jesus kyk, wat daar aan die kruis hang, en as jy in hom glo, dan maak God vandag in jou die belofte, jy sal lewe. Die toorn sal jou nie tref nie. Jy sal lewe. Amen.
ons bid saam. Ons Vader in die hemel, ons wil U loof en dank vir die feit dat U U Seun gegee het, as 'n versoening vir al ons sondes, dat hy verhef is aan die kruis, soos die slang, die koperslang verhef is aan die paal, as die enigste weg van redding, die enigste manier hoe ons verlos kan word van die toorngloed, wat ons opwek oor die sondes wat ons teenoor U doen, hoe ons uitvaar teen U. Dankie dat U vir ons 'n weg gegee het. U was nie dit aan ons verskuldig om U Seun te gee nie, maar U het dit gedoen. In die groot liefde het U Seun nie gespaar nie, maar hom oorgelewer om gekruisig te word. Ag Vader, maak tog ons harte bly daaroor. Gee vir ons 'n nuwe verwondering in die kruis en in wat Jesus daar gedoen het. Dankie dat U ook aan ons beloftes maak van lewe, dat ons ewig sal lewe saam met U. Ons bely dat daar is soveel dinge in hierdie lewe nog wat ons bekommerd maak. Daar is dalk baie van ons wat bekommerd is oor die Grendelstaat, wat nou nog 2 weke langer is. Wat bang is vir hierdie virus. Bekommerd is oor inkomste en oor die boerdery ensovoorts. En ons bid, Heer, wees tog elkeen naby. Gee ons 'n vrede wat daar bly ten spyte van die omstandighede, ten spyte van al die swaar kry en stres, dat ons steeds 'n vrede in U sal hê. Ons bid vir ons regering, Heer. Ons bid vir ons president wat moeilike besluite moet neem. Ons bid dat U vir hulle wysheid sal gee en onderskeidingsvermoë. Ons bid vir almal wat die besluite moet uitvoer, dat U ook met hulle sal wees en dat hulle dit getrou sal doen. Ons bid vir die medici en die noodsaaklike diensverskaffers. Maar ons bid ook veral vir die besighede en mense wat nie in daai kategorie val nie, wat nie hulle besigheid kan bedryf nie en wat nou by die huis sit sonder 'n inkomste, wat sien hoe hulle besighede begin vou. Ag Heer, dit is so 'n swaar en 'n moeilike tyd. Ons dra hulle almal aan U op. Ons vra, Here, gee tog uitkoms ook in hierdie tyd. En dan bid ons ook vir ons gemeente, dat in hierdie tyd nie so by mekaar kan kom in dienste nie, nou, so verspreid moet sit by die huis. Dit is so hartseer. So hartseer om elke keer hier in 'n leë kerkgebou te staan en nie saam met die gelowiges by mekaar te kom en U te aanbid nie. Ons verlang daarna dat dit gou weer moet kan gebeur en ons vra, Here, U het ons tog weer gee. Ons bid dit in ons Here Jesus se heilige naam. Amen. Ons gaan nou as antwoordsang skrifberuiming 8-1 saam sing, verse 1 en 2. So hierdie is 'n beruiming van Esegiel 36, wat nou gaan oor die water en die gees, waardeur ons van bo af gebore moet word. Water sal ek op sprinkel, water uit 'n springfontein, en van al onreinighede was die Heer sy volk dan rein. Nuwe harte gee ek aan julle, en ek gee 'n nuwe gees. Ek sal die hart van klip verwyder,
aan jul gee ek 'n hart van vlees. Gee my Heilige Gees aan julle, wat die krag verleen en trou, om te wandel in my weë en my wette onderhou. En jul sal die land van seën deur my seën weer verkry, waar God sal wees vir julle, julle volk sal wees vir my. Kom ons bid. Ons Vader in die hemel, ons bid dat U ons sal wegstuur met U seën. Ons bid dat U ons U aangesig oor ons sal laat skyn en ons genadig sal wees. Ons bid dat U U aangesig oor ons sal verhef en aan ons vrede gee. In ons Here Jesus se naam. Amen.